Ons is nou vervolgings by Johannes 18. Vandag lees ons vers 1 tot 6. Nadat nou Jesus hierdie dinge gesê het, het hy saam met sy disippels na die oorkant van die kederont spruit vertrek waar 'n tuin was. Hy en sy disippels het toe daar ingegaan. Judas, sy verraaier, het ook die plek geken omdat Jesus en sy disippels dikwels daar bymekaar gekom het. Judas het toe daar aangekom met die koortsoldate en die tempelwagte van die leierpriesters en die fariseërs met fakels en lampe en wapens. Jesus het geweet van al die dinge wat met hom sou gebeur en het uitgegaan en vir hulle gevra: "Wie soek julle?" Hulle antwoord hom: "Jesus die Nasareëner." Hy sê toe vir hulle: "Ek is hy." Judas sy verraaier het ook daarby hulle gestaan toe hy vir hulle sê: "Ek is hy." Het die soldate teruggeduins en op die grond neergeval. Nadat Jesus met sy dissiples gepraat het oor die vervolging van die wêreld en die ander Trooster wat sou kom, Vertrek hulle oor kan die kederonspruit wat aan die ooste kant van Jerusaleme was. En as jy deur die spruit beweeg het, dan vind jy die Olyfberg. En teë die hange van die Olyfberg was daar 'n tuin. En die tuin se naam was Getsemani, so lees ons in Matteus en Markus en Lukas. En Getsemani beteken olyfpers. So ons lê af dat in hierdie tuin was daar dan 'n pers gewees waar allerlei olyfprodukte en natuurlik dan ook olyfolie gemaak is. En Jesus en sy disippels lees ons verder in vers 1 het by hierdie tuin ingegaan wat vir ons die prentjie verder inkleer en vir ons sê dat hierdie tuin 'n muur rondom gehad het met 'n ingang waarby hy dan inbeweeg het en uitbeweeg het. In vers 4 sien ons ook dat Jesus daar uit kon gaan. So Getsemane het hierdie muur rondom olyfbome daar binne in. En daar binne-in beweeg Jesus saam met sy disippels. As jy terugdink aan Johannes 13, dan sou jy onthou ons het daar gelees dat ons nou in die Pasgaweek is, die week van die Pasgafees. En as ons vers 2 lees, dan kom ons agter dat Judas geweet het van die tuin Getsemane en nie net geweet het van die tuin nie, maar ook geweet het dat Jesus dikwels daarbey bymekaar gekom het saam met sy disippels. Nou dit beteken waarskynlik dat Jesus gewoonlik tydens die Pasgafees saam met sy disippels na Getsemane vertrek het. So Jesus het 'n baie voorspelbare roetine gehad in elk geval tydens die Pasgaweek. En so gaan Jesus weer eens tydens hierdie Pasgafees, Pasgaweek, gaan hy en hy vertrek ouer gewoonte saam met sy disippels na die tuin van getsemani die olyfpers en hy gaan daarheen met die wete dat Judas hom daar gaan vind want Jesus tree baie voorspelbaar op en so kom Judas dan daar aan met 'n koor honderd soldate wat enigiets tussen 200 en 1000 Romeinse soldate was hoeveel presies daar met hierdie geleentheid daar was dit kan ons nie hieruit aflei nie Maar in 'n geval dan, heelwat Romeinse soldate. In die tye van die Joodse feeste was daar baie Romeinse soldate in die omtrek in Jerusalem, want die Romeine was bang vir 'n uh, opstand van die Jode. So Judas gebruik hierdie geleentheid. Hy gebruik die Romeinse soldate om Jesus dan te gaan arresteer. Nie net 'n koort soldate van die Romeine nie, maar ook die tempelwagte van die leierpriesters. Die tempelwagte was Joodse mans wat aangestel was om die tempelterrein veilig te hou. So ja, mense sou kon vra, wat maak die tempelwagte so ver van die tempelterrein af? Wat maak hulle daar in die Olyfberg? Hulle is besig om op te tree buite buite hulle mandaat, buite hulle opdrag, nie te min. Of hulle daar mense mag arresteer so ver van die tempelterrein af? Sekerlik wel, hulle het hierdie opdrag gehad. Maar hulle taak was om die om die tempelterrein op te pas. So mense moet wonder. Waar lê hulle loyaliteit hier? Wat is hier besig om te gebeur? Wat is hulle besig om prys te gee? En dan ook natuurlik die Fariseërs. Die Fariseërs, die groot haters van Jesus, hulle was daarop uit om Jesus dood te maak al al van baie vroeg in sy openbare bediening. En dis juist hulle wat saam met Judas dan saamgesweer het om Jesus te arresteer. En nou kan ons agterkom, hulle kom in die nag om Jesus te arresteer, want hulle is daar met fakels en met lampe. So hier beweeg hierdie groot groep soldate en die Fariseërs teen die hange van die Olyfberg uit in die middel van die nag en hulle wil hierdie een enkele Joodse man arresteer. Hulle bring selfs wapens om dit te doen. Sekerlik verwag die Romeinse soldate 'n groot Joodse rebellie. Maar Judas bring hulle daar na Getsemani aan die een kant, buite die publieke oog. Want hulle weet as hulle Jesus in die openbaar en die publiek gaan arresteer, gaan hulle waarskynlik 'n groot rebellie op hande hê. Die publiek gaan dit nie sommer aanvaar nie. Judas weet dit, die Fariseërs weet dit. So hulle probeer hom aan kant betrap, hulle probeer om daar een kant in die donker in die tuin probeer hulle om vang. Maar Jesus het geweet. Jesus het geweet van al die dinge. Hy is immers in die tuin van Getsemani, jy sodat Judas hom sal vind. Hy weet wat met hom gaan gebeur. Jesus kryp nie daar eers weg agter 'n olyfboom en dan kom skarel die Romeine daarin en gryp hom en vang hom en sleep hom daar weg nie. Kyk wat gebeur. Jesus gaan uit. So lees ons hier in vers 4. Hy gaan uit die tuin uit, hulle tegemoet. Op die man af, vra vir hulle: "Wie soek julle?" Hulle antwoord hom: "Ons soek Jesus die Nasareëner." En hy sê toe vir hulle: "Ek is hy." Jy ken hierdie woorde, ons het dit al 'n paar keer gelees in die boek Johannes. In 'n geval ten minste al 7 keer hierdie stelling gevind. Die ek is stellings van die Here Jesus Christus waarmee hy gesê het hy is God. En hier vind ons nou daai selfde stelling, daai selfde woorde in die Grieks egō eimi, ek is. Ek is hy. Ek is God. Ek is die seun van God. Ek is die een wat deur hierdie uur van lyding moet gaan. Ek is die een wat julle nou moet arresteer. Dit is ek. Hy sê dit vir hulle reguit. Judas, die groot verraaier, hy het ook daar by hulle gestaan, maar nou kan ons agterkom dat Johannes nie so baie uitbrei op wat Judas hier doen nie want die fokus moet vir ons val op Jesus nie nou op Judas nie maar ons moet tog wel raak sien dat Judas die verraaier wel hier betrokke is soos wat Jesus gewaarskei het altas nie gewaarskei nie soos wat sy sy disippels gesê het ek weet dat Judas daar sou wees om my te verraai. Ek weet dit gaan met my gebeur. En hier is die profesie van Jesus, hierdie dinge speel uit. Dit word waar. Jesus word nie onkant gevang nie. Sy profesie gebeur. Hy is in sy lydingsuur soos dit vooraf bepaal is. En toe Jesus vir hierdie soldate sê, ek is hy, toe gebeur daar iets aangrypend. Die soldate het teruggeduins en op die grond neergeval. Wat het hier gebeur? Nou ons kan maar net spekuleer oor wat presies die omstandighede was, hoekom het hulle teruggeduins, hoekom gebeur dit? Wel, dit kan wees dat hulle omdat hulle daar teen die hange van die olyfberg redelik onvas op hulle voete gestaan het. Nou sien hulle hier kom hier die Joodse man en en hy sê sommer of hulle reg het. Ek is die een wat julle soek, ek is die een wat julle wil arresteer, sê ek en hulle is eintlik so verbaas dat Jesus dit sommer net so sê dat hulle dat hulle strompel agteruitval. Dis een rede wat ons definitief kan aanvoer. Maar 'n mens moet tog ook wonder hierdie woorde van die Here Jesus, ek is hy. Die woorde wat spreek van sy goddelikheid. Dis daardie einste woorde wat maak dat hulle agteruitval, dat hulle op die grond neervaal. En jy kan nie help om weer die ironie hier raak te sien nie. Hier kom die hele kort soldate, al die tempelwagte, hierdie hele groot gewapende groep mans. En Jesus sê net 'n paar woorde. Ek is hy. En hulle val. Hulle wapens beteken niks nie. Jy kry alreeds hierdie idee dat as Jesus wil, kan hy hulle totaal en al vernietig net met sy woorde. Maar hy doen dit nie. Hy sê vir hulle gewillig, hier's ek die een wat jy wil arresteer. Jy lê gaan my nie hier op die tuin kom sleep waar ek wegkruip of weghardloop nie. Ek kom na julle toe. Ek is die een wat julle soek. Jy sien die die godheid van die Here Jesus Christus in hierdie heilige gedeelte nie waar nie. Jesus wat weet wat gaan gebeur, die verraaier wat uiteindelik hier uitkom in die donker van die nag, die donkerste uur van Jesus se lewe op aarde, die donkerste tyd van die disippels se lewe op aarde. En hy gaan gewillig uit en hy laat hom vind. Die soldate sien hom. Hulle val op die grond en dit moet vir ons alreeds iets wys van wie Jesus Christus is, as ons dit tot op hierdie stadium nog nie besef het nie. Hy is die seun van God. Vader wat in die hemel is. Here, ons is eintlik stomverbaas wanneer ons elke keer so lees wie u is. En wanneer ons lees van u almag en dat u u gewillig laat vind het deur die soldate sodat u vir ons sou sterf sodat u vir ons sou lê omdat u ons so lief gehad het. Ons dankie vir hierdie woorde wat vir ons opgeteken is dat dit behoue geblei dat dit bewaar is sodat ons beter kan verstaan wat gebeur het met ons Here Jesus Christus sodat ons 'n dieper besef kan hê van wie u is en hoe groot u liefde is. Goeie dat ons dit al hoe beter sal verstaan en dat ons ook sal groei in ons begrip van ons Here. Amen.